Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd en ons praat oor 'n nuwe jy, 'n nuwe lewe, nuwe begin, nuwe seisoen. Vandag praat ons oor iets van om op 'n nuwe manier te vertrou, op 'n nuwe manier te wag op die Here. Hoor wat sê Psalm 5 vanaf vers 3 af. Red my as ek om hulp smeek. U is my God, die een wat my lewe beheer. Daarom bid ek tot u. Dawid sê, Here, u is die een wat my lewe beheer. En daarom bid ek tot u om my te kom red wanneer ek tot hulp smeek. Nou ons almal weet, wanneer 'n mens so gebed bid, is jy in die moeilikheid en jy glo, hoop en vertrou dat die Here hoor en dat hy jou gaan kom help. Deel van hierdie tydjie is iets van vertroue. Dis wag totdat dit gebeur. Totdat die Here kom en deurspraak bring in jou lewe, nuwe seisoen bring, nuwe energie bring. So hier's wat moeilik is. Ek moet sit en wag en vertrou en oor die Here vra. Hoe gaan dit met jou vertroue? Hoe gaan dit met jou wag op die Here? Vir die meeste van ons is dit die moeilikste tyd, nê, om te wag. Ons kan bid, ons glo en dan wil ons vinnig resultate sien om te weet my gebede het gewerk. Partykeer moet ons net bly vertrou. U is in beheer van my lewe en op die regte tyd, op die regte oomblik sal die deurbrake kom. Kom ek bid saam met jou dat die Here jou sal help met die wag en die vertrou, want hy is in beheer. Hemelse Vader, ons roep u aan in tye van nood, want ons weet u beheer ons lewe en u sal ons red. En soveel keer moet ons dan wag. Ons moet vertrou. U tyd sal aanbreek wanneer u ons help. Here, ons vertrou op u, ons wag op u. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.